1 Korintiërs 15 vers 28. En wanneer alles aan hom onderwerp is, dan sal ook die Seun self hom onderwerp aan die een wat alles aan hom onderwerp het, sodat God alles in almal kan wees. Vir God om alles in almal te wees beteken dat voor die rebellie van sonde was alles in hom. Maar in plaas van hom alles te vernietig na die rebellie, kies God in sy soewereiniteit dat alles in 'n proses van 'n louteringsvuur aan die Seun sal onderwerp en deur hierdie proses sal God weer alles in almal wees. Vir jou as gelowige wat reeds ontwaak het uit die slaap van die dood na die lewe, hou aan dat God die Vader jou eerste in alles in jou en van jou te laat wees. Dis klaar so bepaal dat dit die einddoel van jou hele bewustelike bestaan moet wees. God sal alles in jou wees en sal ook alles in almal om jou wees.